with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. Môre, Akkertus, wat is jy vir oggend so vrolik oor? Krokodilvilla. Ek is 'n krokodil, 'n groen krokodil. Ooh, loop daar nou 'n rilling in my rug af. Groen is nie my kleur nie. Ja, wel het jy nie geweet dat die gras is groener aan die anderkant van die draad nie? Dis net groener, want dis fake gras, sintetiese gras. Ek is nie gras groen nie, vark. Ek is smaraggroen. En my groen skep balans en rus en versekering en vrede. In jou dam lyk jy avokado groen en daai groen is bo blink, maar onder stink. Ons hoef nie allemaal dieselfde kleur te wees nie. Dis mooi om verskillend te lyk. Ek moet sê, Akkertus, soms weet geen dier waar die dam eindig en die krokodil begin nie. Ten minste ruik my dam beter as jou moddergemors van 'n vark. So vuil, onrein. Is ie? 'N skande vir hierdie plaas. Nooit! Jy moet dalk eerder net daar bly. Jy sit nie jou pote in my dam. Ek sal ie. Net nou besoedel jy dit. Sies! Varkies moet in die water mors nie, krokkie moet daarvan drink. Dis beter aan my kant as aan jou kant. Daar is net een manier om hierdie storie op te los, Vila. Ek gaan 'n eier haal. Kom, krokkie, jy vat so lang, waar is die eier? So, nou het ek 'n vraag. En die een wat hierdie vraag reg antwoord, is reg met watter kant reg is en watter kant verkeerd is. Ooh, ek het al die antwoorde, want ek is aan die regte kant. Ek gaan die vraag vra, Vila. So, wat was eers? Die hoender of die eier? Ooh, ek weet! Die eier. Nee, ek dink dit was die hoender. Het was die eier, al kan nie 'n hoender wees sonder 'n eier nie. Al kan nie 'n eier wees sonder 'n hoender nie. Dit was die Big Bang en toe boom, eier. Nee, ek verskil met jou. Man, gee my daai eier. Ag, gee die eier. Gee die eier. Nee. Sien jy nou, Vila? Nou kan daar nooit 'n hoender wees nie. Dis 'n gemors. Ooh, genade. Jy maak skoon! Nee, jy maak skoon! Dis aan jou kant! Nee, dis aan jou kant! Julle moet nie kant kies nie, Krokkie en Vila. Kyk wat gebeur as jy kant kies. Alles breek, soos hierdie eier. Julle breek mekaar en die wêreld. Nee man, ons kies die kant hee. Daar is net een kant en dit is Jesus se kant. Lexie, jy weet so mooi! Ons is jammer, Krokkie, ek is jammer! Jy kan enige tyd aan my kant wees en ek sal aan jou kant wees. En ons los niemand agter nie. 1, 2, 3! Sonstralers is plezierig, dit kan jy lachloe! Hulle hou van partytjie en een maak hulle soe! Vark, is jy nog lief vir my? Krokkie, al is jy skulpad groen en ek sam in pink, as ek baie lief vir jou. Awww.